helder. Klokke het baie diverse betekenisse en gebruike. Een klok kondig gewoonlik die begin of einde van sekere periodes aan. Een klok word partykeer gebruik om mense tot orde te roep, of een klok kan wel ook gebruik word om mense te waarsku as daar gevaar is. Ek kan onthou as kind hoe die skoolklok so interessante verskynsel vir my was, want ewe skielik is daar beweging rondom jou. Die stil, verlate stoepe word nadat die klok gelei het ewe skielik besig, 'n miernes van energie en beweging. So kan ek onthou toe ons as kinders in 'n klein dorpie gebly het, hoe die kerkklok wat julle nou net gesien het hier op Machado dorp, hoe daar so in ons dorpie sulke klokke was wat sondagoggende gelei het. Klokke wat gelei het amper soos 'n hanekraai in Petrus se lewe, wanneer jy dalk daai oggend besluit het om 'n bietjie in te lê. Klokke speel 'n groot rol in ons lewens. Vanoggend is Paasoggend. En ons het 'n ou kerklike tradisionele lied wat lei, hoor jy die Paasfeestklokke lei, hulle lei al van vroegdag af, hulle jubel oor die wêreld, want die Heer is uit die graf. Ek wil vanoggend 'n klok in jou lewe laat lei. Ek het die Heer gesien. Dalk lei hier die teks iewers 'n klokkie by jou. Dit is die eerste klokkie wat gelei het na Jesus se opstanding. Die belydenis van Maria, ek het die Heer gesien, toe sy daardie oggend hom in die tuin ontmoet het. Die opgestane Here, 'n klein klokkie wat sy gelei het. Dalk vir die wêreld was dit 'n klakkelose klokkie. Maar uiteindelik het daardie klein klokkie 'n klokkespel oor die wêreld ontlont. 'n Klokkespel van duisende Christene wat wêreldwyd die opgestane Heer in hulle lewens gesien het. 'n Klok wat 'n nuwe tyd aankondig. 'n Klok wat die begin is eintlik van die koninkryk van God. 'n Klok wat redding bring. 'n Klok wat eintlik klokhelder vir oggend in jou en my lewe lui. 'n Klok wat ons herinner. 'n Klok wat ook 'n nuwe tyd aankondig. Daar's nog 'n gebruik van 'n klok wat ek nog nie genoem het nie, en dis 'n baie interessante gebruik. Dit was 'n gebruik in Amerika en Europa vroeër, dat as mense gesterf het, het hulle 'n toukie aan hulle hande of hulle vingers vasgemaak, en dit verbind aan 'n klein klokkie bokant die grond bo die graf. So indien jy dalk per ongeluk sê in 'n tydelike koma was en lewendig begrawe was en jy op 'n stadium bygekom het, dat jy daardie klokkie kon lei en dan mense wat bo die grond was jou te hulp gesnel. En dis waar die gesegde vandaan kom in Engels, saved by the bell. Ek en jy is eintlik niks anders as klokluiers hierdie Paasoggend nie. Mense wat eintlik die klokke laat klingel in 'n wêreld. 'n Klokkespel wat mense eintlik kan red. En daarom wil ek dit vra dat jy dit vanoggend sal waag om die klokke te lui. 'n Klok te lui van Jesus Christus se opstanding. Want hy het vir my en vir jou opgestaan en hy het redding gebring. Mag jy vanoggend dit waag om hierdie klokke te lui sodat mense weer herinner kan word aan die opstandingsdag, 'n nuwe tyd, 'n nuwe lewe. Maar mag ons dalk iewerste ook 'n klokkie in iemand se lewe lui sodat hy ook gered kan word. Saved by the bell, nee, gered deur ons verlosser Jesus Christus. Ek sluit af met die bekende woorde van die Kerslied van Koos Du Plessis. En dis my gebed vir hierdie Paas Sondag vir elkeen van julle. Hoor jy
hoe sag die klokke beier. Mag dit beier hier die hele paasfeesochtend, zodat mensen weer die klok in hulle levens kan hoor lei. Kom ons bid saam. Ons almachtige God, Hemelse Vader, Heer, dank je dat ons vanochtend weer hier saam kan wees, paasochtend. Een ochtend wat ons weer die klokken hoor lei in ons levens. Klokken wat ons herinner. Klokken wat een nieuwe tijd aankondig. Klokken wat mensen zijn levens daar kan red. Heer, wil je gee dat ons vandaag iets zal ervaren van hier die gebeurtenis van Jezus Christus wat opgestaan het. Een gebeurtenis wat ons gered het van die dood. En wil je gee dat ons samen die soos klokke eindelijk kan getuig in die wereld daar buiten, kan beier, kan lui, zodat mensen iets daarvan in hulle levens kan hoor, en zodat hulle ook kan deel in hierdie opstanding. Ons bid het alles in die naam van die Heere, wat uit die doodheid opgestaan het, Jezus Christus. Amen. Dankie dat je vandaag weer ingeskakeld het en dat ons als kerk weer kon inpop in je sitkamer, dalk in je kar, waar je ook al op hierdie stadium is, dalk leer je in die bed en dalk lei hierdie klokkie net vir oggend vir jou. Dankie dat je geluister het. As het vir jou moontlik is, sal ons het waardeer indien jy 'n bydrae kan maak. Maar meer is dit. Waag dit dalk om hierdie klokkie in iemand se lewe te laat lei. So ons versoek graag, deel die evangelie. Want net nou net, lei jy dalk 'n klokkie en iemand word gered, saved by the bell. Tot de volgende keer.